Donderdag is enkele reën- en donderbuie moontlik oor die suide en die ooste van die land, met verspreide buie op plekke in die Oos-Kaap en die noordooste van Limpopo waar daar 'n matige risiko is dat die buie kan hewig raak. So hier is jou donderdag weervoorspelling. 'n Mistige begin aan jou donderdagoggend op plekke in die Noord- en die Wes-Kaap voor 'n koue front, met miskolle ook rondom die Plateaurand in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal op plekke in die Hoëveld en die Vrystaat. Dan soos wat 'n koue front oor die land beweeg, verwag ons verspreide reënbuie rondom die tuinroete, met verspreide reën- en donderbuie wat kan voorkom op plekke in die Oos-Kaap en die noordooste van Limpopo. Slegs enkele reën- en donderbuie vir die omliggende gedeeltes. Dit sluit dele van KwaZulu-Natal en die Plateaurand in Mpumalanga in. En dan oggendreënbuie wat kan versprei oor die Suidwes-Kaap soos wat daai koue front oor die land beweeg. Nou 'n weste tot suidweste wind sal fris tot sterk waai soos wat die koue front oor die suidkus beweeg. Fris winde wat verwag word oor die suidwestelike binneland. 'n Sterk suidewind waai rondom die Weskus en die suidelike kus van ons buurland Namibië en dan winderig met tye oor dele van Limpopo. In die Wes-Kaap het ons 'n koue front wat die oggend oor die suidweste sal beweeg en ligte reënbuie vir die streek sal bring. 'n Aanlandige vloei van lug sal ook koeler weer bring met net 22 die middag in Kaapstad, met winderige toestande wat sal versprei rondom die suidkus en verspreide reënbuie wat later moontlik is rondom die tuinroete, 21 in George, 22 in Plettenberg Bay, aanvanklik mistig op plekke in die Karoo, later 'n warm middag met temperature in die hoë 20s en rondom 30. Enkele reënbuie is moontlik oor dele van die Oos-Kaap met verspreide donderbuie rondom Mthatha en Port St Johns en 'n suidweste tot westewind wat fris tot sterk waai tussen Klabega en Oos-London. In KwaZulu-Natal is dit gedeeltelik bewolk en bedompig met temperature rondom 30 grade en slegs 'n 30% kans dat ligte reënbuie kan voorkom oor die binneland. In die Hoëveld is dit gedeeltelik bewolk en matig tot warm met temperature in die middel tot hoë 20s, maar warm in die Laagveld met 33 in Skukuza. Oornag tot donderdagoggend verwag ons verspreide reën- en donderbuie oor die noordooste van Limpopo. Dit is winderig oor dele van die Laagveld en die Bosveld, andersins gedeeltelik bewolk en warm met temperature bo 30. Ook gedeeltelik bewolk en warm met temperature bo 30 in Noordwes, 32 in Vryburg en Klerksdorp. In die Noord-Kaap verwag ons aanvanklik missige toestande oor die suidweste, later is dit winderig met suidwestewinde wat fris waai rondom Springbok, ook koeler in die suidweste met 21 die middag in Sutherland, gedeeltelik bewolk oor die ooste met temperature in die hoë 20s. 'n Matige tot warm middag oor die Vrystaat na 'n mistige oggend oor die oostelike gebiede, 27 in Bethlehem en 28 in Bloemfontein. In Gauteng is dit ook warm met 29 in Pretoria en Vereniging, gedeeltelik bewolk met slegs 'n 10% kans dat 'n paar druppels reën kan voorkom. 'n Sonskyn en warm dag oor die suide van Namibië, winderig rondom Lüderitz en Walvis Bay, met enkele tot verspreide donderbuie wat kan strek vanaf Windhoek en noord van Windhoek en oor die noordoostelike gedeeltes van die land. Dan teen Vrydag verwag ons heelwat koeler weer en reënbuie wat sal versprei oor KwaZulu-Natal, enkele reën- en donderbuie moontlik oor die noordooste, maar 'n sonskyn en matige tot warm middag in die weste. Teen Saterdag het ons die volgende koue front wat die land nader. Voor die koue front verwag ons verspreide reën- en donderbuie oor die sentrale binneland. Dit is nou uiters warm oor KwaZulu-Natal met temperature in die middel tot hoë 30s en dan teen die aand verwag ons verspreide reënbuie rondom Kaapstad. Wel is al van my af, geniet jou donderdag, tot weersiens by jou gunsteling weerdiens.